Goeiemôre gemeente. Ons is nou al 'n hele paar dae, amper meer as 'n jaar in hierdie inperking en dit is Rolf, ek praat nou net met 'n gemeente lid en ek sê vir haar ons is in 'n storm en ons gaan nie weet die skade van hierdie storm sommer nou nie, ons sal dit eers na die tyd regtig sien. In hierdie storm, vriende, is dit maar 'n tyd om vast te hou en uit te hou, totdat hierdie storm verby is. Ek praat natuurlik van die derde golf van die pandemie, en dit is erg. In ons gemeenskap, in ons gemeente, dit is regtig 'n baie erge situasie waarin ons ons bevind. Ek het net 'n paar afkondigings ook saam met dit. Ek het die lyste hier by my. Matt Herbs is my buurman. Hy is besig om baie goed aan te sterk. Maar natuurlik baie slegte nuus gekry. Sy vrou Adelle Herbs, haar suster is ook nou oorlede aan komplikasies van COVID-19. Ons dink ook aan die familie. Vriende, soos ons ook die afgelope tyd gehoor het, het Adele in 'n baie kort tydjie haar ma en haar pa verloor en nou selfs suster ook verloor. So die familie gaan deur 'n baie moeilike tyd van Adele en ons as gemeente dink ook aan haar deur hierdie moeilike tyd. Andre Stols is by die huis. Ek het so donderdag met hom gesels, dit gaan baie beter met hom. Dit was goed vir my om met hom te gesels. Dit was pragtig, baie goed. Ons het nou vir Magda Adlem, Andre Adlem se vrou wat ook nou positief getoets is, sy is by die huis besig om aan te sterk en natuurlik ook Gilly is ons algemene werker by die kerk. Sy is in Sophie se plek, Sophie het afgetree. Sy het ook positief COVID-19. Sy is ook baie siek. Tuis het ons nog vir tuis mense wat tuis is en nog baie ernstig is nog Chris en Natasha. Ek dink Chris is nog op suurstof. Lardus het ek 'n bietjie gaan kuier voor. Hy's nog op suurstof. Hy probeer ook aansterk. Jannie en dan Dries en Elsbie is baie beter. Dries, soos ek hoor, is nog op suurstof. Dan in die hospitaal het ons vir Heidrie Korf, dit gaan nie baie goed met haar nie, sy is in die hospitaal opgeneem, is nog in die hospitaal, soos ek weet. Vriende, dan ook Prof. Hennie Staander, baie bekend hier by ons, al baie keer hier by ons kom preek. Prof. Hennie Staander is ook in die hospitaal, baie ernstig siek met COVID-19. Dan het ek hier op die lys nog vir Dominee A.B. Keizer. Dominee A.B. Keizer is oorlede en dit was 'n groot skok. Ons was baie opgewonde toe hy nou gesonder geword het en ons het die nuus gehoor dat hy al kon staan en uit die bed uit klim en toe kry ons die skielike nuus dat hy oorlede is. Vriende, ons as gemeente wil graag ons medelee het gee vir die familie, vir Lydia en die kinders en ook ons regtig om AB, ek het hom nou geken vir die amper 6 jaar wat ek hier is. Dis 'n formidabele pastoor, dominee en regtig groot skoene in hierdie gemeente het hy gevul vir 'n lang tyd. Baie mense in hierdie gemeente, baie van ons is aangeraak deur hom op soveel spesiale maniere, kinders gedoop, aangeneem voorgestel, getrou. Vriende, dis 'n groot boom wat val hier in ons gemeenskap en natuurlik die Here het geneem. Ons is bevoorreg, in Paulus Parks bevoorreg dat hom AB vir so lank 'n dominee by ons kon wees en ons wil ook vir die familie natuurlik ons medelee gee. Dan wil ek ook net so 'n minuut stilte. Dink ek kan ons net hê vir oom AB Keizer se afsterwe.
Amen. Vrienden, dan gaan ek aan met die lyste. Adrie Lombard is weer terug by die huis. Sy is uit isolatie, maar sy herstel nog. Frikkie is ook by die huis, ook uit die hospitaal uit. Hy is bezig om nog te herstel. Wiets Botus is nog bezig om te herstel, maar ons het ook nou slechte nuus gekry dat Wiets gediagnoseer is met leverkanker, soos ons moet nog kyk hoe ernstig dit is. Ons dink ook aan die familie, dan Albert en Annetjie Schroeder, hulle is ook bezig om te herstel, en Mariette Botha, Elrie en Zunay, ek hoor Elrie en Zunay is al baie gezond, Mariette Botha is ook nog bezig om te herstel, Andrew en Jackie, Jackie is bezig om te herstel, Andrew is al terug by die werk, dan Eddie, Adele, Boysen en Dean, Johan en Tia Beiers, ook bezig om te herstel, en Annemarie Skutte, dan post-covid, ons lys, mense wat al terug is by die werk, van die mense, die ander lys is ook al terug by die werk, maar dit is die lys wat ons hier het, Madeleine Ritter, Michael, Jeline, Jenin en Aiden, is ook post, Zelda Rood, Pester en Charmaine de Person, Johan en Nelly van Staden, André en Luzan Skoeman, ek en my vrou wat ook covid gehad het, Hendrik en Sisman en Daniela, Theo en Roselna Boshoff, en dan ook Michael en Dora en Stefan, is ook al, hulle allemaal is ook weer by die werk, post-covid. Dan het ons liewe mense op die lys gekry, ek het nou vanoggend gepraat met Louise Sonnekus, sy is ook covid-positief, sy en haar man Frans, en hulle seun James is allemaal positief, ook James sy vrou, kyk die is ook positief, covid. Vrienden, is een lang lys in ons gemeente. Ek is verskriklik positief oor so baie van ons gemeentelede wat die inentings gaan kry het, wat ook op Facebook sê, hulle was illustraal het die inentings gekry. Asseblief vrienden, van my af, as dominee, kry daar die inentings. Moenie jou ore uitleen vir 'n klomp gemors wat gesê word deur mense wat geen idee het waarvan hulle praat. As jy by een dokter sit, en daar die dokter geef jou een klomp inligting oor jou gezondheid, en jy glo dit, hoekom sal jy nie ook glo met die inentings? Asseblief vriende, dit is nie nou een tyd om jou karige mediese kennis bo die kenners te stel. Dit is nie nou die tyd nie. Asseblief kry die inentings. Jy is nie net een individu wat geen verbinding met enig iemand het nie, is deel van een gemeenskap. Hierdie gemeenskap moet nou gezond word. Is nou nie een tyd om net aan jouself te dink. Asseblief, vriende, kry daar die inentings. Dan het ons ook net een paar verjaarsdae, ook sondag, vandag, Pierre Joubert, maandag, Annetjie McAlpine, nog bykie behaag gaan inloer, ek is baie besorg oor haar, Leonie Weppener, André van Heerden, Wiani van Heerden, Dinsdag, Debbie Nel, Debbie het ons ook laat weet, haar seun is positief, en ook haar skoonsis, ons dink ook aan haar, teer hierdie tyd, ons gebede is daar, Salome Venter, Gideon de Lange, Jadine Baer, Woensdag, Melanie Henin, Donderdag, Sonja Basson, Tina Oosthuizen, Josef Meijer, Vrydag, Rita Richardson, Lynette Schutz, Saterdag Tutti Pretorius en Chantal Erasmus. Vrienden, dit is een aardige tyd om nou te verjaar. My verjaarsdag lê ook voor. En dit is nou gedink het, ons gaan nou lekker partytjie hou, hele familie, en nou sit die ou en die dink, nee, dit gaan nie gebeur nie. Ook vir allemaal wat verjaar, jy moet goeie dag hê, en ek weet, dit is nou nie onder die beste omstandighede, maar die Heere het vir jou nog een jaar gegee in jou lewe, nog een jaar waar jy in sy koninkryk kon lewe, dit is natuurlijk iets om oor feest te vier, so geniet jou verjaarsdag, geniet het saam met vriende op Zoom, as jy nou onder isolatie is, maar geniet het, en sien het as nog een jaar wat die Heere vir jou gegee het. Vriende, dan gaan ons, maandag ek nog die Zoom vergadering reël, ons sal seker nou maandag by mekaar kom, die president gaan met ons sondag praat, dit was nou die 14 dae van die inperking op vlak 4, ons weet nie waar jy net gaan nie, ons dink, daar gaan ons erediensten nog weer op elektronies wees vir een ruk, of ons gaan terug beweeg kerk toe, ons weet toch nie, in die derde golf, dink ek nie,
ons gaan ons dienste weer begin nie, maar ons gaan daaroor gesels. Ons gaan daaroor praat. Dit is nou 'n tyd om eerder meer versigtig te wees as minder. En ek dink ons is allemaal op dieselfde plaats. En dit, maar ons gaan het bespreek onder ons kerkraadslede en ons gaan kyk wat se besluit ons daar gaan neem. Nou vanoggend preek Dominee François de Villiers. Ek hoef hom nie aan julle voor te stel nie. Hy was dominee by Boksburg Park gemeente, baie goeie vriend van my. Ons hou altoe baie van koffie, baie van gesels, ons hou van Russiese literatuur en Russiese geskiedenis. So is 'n baie goeie vriend van my en hy gaan preek uit Psalm 85. Ek sien ook uit daarna wat hy vir ons gaan sê. Welkom hier by ons, François. Vriende, dan net ten laaste, wees veilig, bly gesond. Ons is in 'n storm, ons is in een groot storm, ons moet net vashou, ons moet net sterk staan, moed hou, ons sal die deurkom, ons sal die skade eers maar na die tyd regtig sien, maar God is nie 'n God net by die goeie tye nie. Ons God, vriende, is ons God deur sleg, deur goed, ons God sal ons nooit, maar nooit los nie. Vriende, dit kan ons maar weet, dit kan ons maar bang toevat. Ons God sal ons nooit los nie. Tot ziens. Goeiedag gemeente in Palapark. Jy het seker almal reeds verneem van Dominee Eybie se skielike afsterwe op donderdag, soos dan ook versprei op ons gemeente se sosiale media. Ek wil dan namens die kerkraad hierdie geleentheid gebruik om ons innige simpatie en medelee te betuig aan Lydia en die kinders, in hierdie tyd van verlies en hartseer in hulle lewens. Mag hulle die Here se troos en versterking ervaar in hierdie tyd wat voorlê. Ons wil vir julle sê, julle is in ons gebede en in ons gedagtes. Dominee Eybie was onlosmaakbaar deel van hierdie gemeente, hy is steeds. Dit kan nie anders as hy vir 30 jaar 'n leraar was by die gemeente nie. Sy spore lê diep. Hy het 'n passie vir hierdie gemeente en sy mense gehad. Ja, ons weet, nie alle tye was altyd rooskleurig nie. Nie alle verhoudings is altyd sterk nie. Ons is immers maar deel van 'n gebroke wêreld as gebroke mense. Een ding staan egter soos 'n paal bo water. Sy impak en bydra tot hierdie gemeente kan nie betwis word. Soos ek gesê het, sy spore lê diep. Mag ons hom altyd onthou vir al die regte redes en vir al die goeie dinge. Rus en vrede oom Eybie. Broers en susters, in ons die mekaar wêreld is daar vir ons geen ander heenkome as na God toe nie, en daarom soek ons sy teenwoordigheid op. Kom ons word staan. Here, U sê vir ons dat U is ons rots en dat U is ons skuilplek en dat U is ons redder. Amen. Broers en susters, genade en vrede vir jou. Dit kom van God ons Vader, want aan sy liefde is daar geen einde nie. En van die Seun Jesus Christus ons Verlosser, hy het waarlik opgestaan uit die graf, en dan ook van die Heilige Gees. Hy is God in ons en hy maak elke een van ons lief. Amen. Ons loof die Here en ons sing lied 453 vers 1, 2 en 3. Thank you.
die Here het vir Moses gesê, praat met die hele gemeente Israel en sê vir hulle, wees heilig, want ek die Here julle God is heilig. Elkeen van julle moet eerbied hê vir sy pa en sy ma. Julle moet my gebooie oor die Sabbat gehoorsaam, want ek is die Here julle God. Julle mag nie afgode dien nie en julle mag nie vir julle afgodsbeelde maak nie, want ek is die Here julle God. Wanneer julle julle lande afoes, moet julle nie die strook wat langs die kant groei ook afoes nie, en ook nie die are wat bly lê agterna optel nie. Julle moet ook nie die wingerde 'n tweede keer oes, of die korrels wat val, optel nie. Laat het alles bly vir die armes en die vreemdelinge, want ek is die Here julle God. Julle mag nie steel nie, en julle mag nie lieg of mekaar bedrieg nie. Julle mag nie 'n vals eed in my naam aflê, en so die naam van julle God ontheilig nie, want ek is die Here. Jy mag nie jou naaste uitbuit of hom beroof nie. Jy mag nie 'n dagloner se loon terughou tot die volgende dag nie. Uit eerbied vir jou God mag jy nie 'n dowe vloek of 'n hindernis in die pad van 'n blinde lê nie, want ek is die Here. Jy mag nie onregverdig wees in die regspraak nie. Jy mag nie partydig wees vir die wat geen aansien het nie of die vooraanstaande bevoordeel nie. Oordeel regverdig oor jou naaste. Jy mag nie loop en skinder nie, jy mag nie jou medemens se lewe in gevaar stel nie, want ek is die Here. Jy mag nie haatdraand wees teenoor iemand nie, maak die geskil openlik met hom uit, en moenie wat hy verkeerd gedoen het teen hom bly hou nie. Jy mag nie wraak neem of 'n grief koester teenoor iemand nie, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, want ek is die Here. Kom ons bid saam. Genadige God, ons bely, Here, dat ons gesondig het teenoor U. Here, ons het gesondig in dit wat ons gedoen het, dit wat ons gesê en gedink het, en ook, Here, dit wat ons nagelaat het om te doen. Ons vra, Here, in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus, dat U ons sal vergewe, Here, sodat ons die teenwoordigheid weer opnuut kan geniet. Amen. Verhoormoedig onsself verder voor die Here en ons sing lied 239 vers 2 en 3. Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel
die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Broers en susters, as die woorde wat ons nou met ons lippe gesprek het, ook die geloof is wat daar in ons hart is, dan kom die Heere Jesus Christus vanochtend na elkeen van ons persoonlijk en hy sê ook vir jou dit wat hy destijds vir mense gesê het. En dit is dat jou geloof het jou gered. Gaan van hier af, hier vandaan af heen en laat ons dan ook leef soos mense wat aan hom behoort. Amen. Ons sing lied 284 vers 1, 2 en 3. So geopen sal wees, Here, om te ontvang dit wat U vir ons wil sê. Wil U gee, Here, dat die woord vandag een inspirasie sal wees? Wil U gee, Here, dat het een troos sal wees vir hulle wat in die donker tye waarin ons leef, deur die tyd van beproeving of verlies gaan? Wil U gee, Here, dat die woord ons sal vertroos en, Here, die geloof binnen in ons harte sal plant en ook sal versterk? Ons vra dat alles, Here, in die naam van ons verlosser, Jesus Christus, want ons glo, Here, dat U is die God wat altyd die beloftes hou, en U beloof ons in die woord, dat U verlaat ons nooit nie. Amen. Broers en susters, ons skriflesing kom uit Psalm 85. Vir die koorleier van die Koragiete, 'n Psalm. U was goed vir U land, o Here. U het aan die nageslag van Jakob een nieuwe toekomst gegee. U het die volk sy sonde nie toegereken nie, om al sy skuld kwytgeskeld. U het die woede laat bedaar, die gloeiende toren het U laat afkoel. Ontferm U nou weer oor ons, o God, ons verlosser,
moet toch niet langer op ons toornig wees nie. Sal U dan voor altijd voor ons kwaad blijven? Sal U dan die toorn van geslag tot geslag laat voortduur? Wil U nie weer die leven van ons niet maken, zodat die volk hulle vreugde in U kan vinden? Laat ons die trouwe liefde beleven. Skenk ons die reddende hulp, o Heere. Ek wil luister na wat God die Heere sê, want sy woord bring vrede vir sy volk, vir die wat om getrou dien. Hulle moet net nie weer afdwaal nie. Waarlik, uitkomst is nabij vir die wat om dien. Hy sal sy reddende mag in ons land openbaar. Liefde en trou sal mekaar ontmoet. Geregtigheid en vrede sal mekaar omhels. Trou sal uit die aarde uit opspruit. Geregtigheid sal uit die hemel uit afkom. Die Heere sal voorspoed skenk en ons land sal sy oes gee. Die geregtigheid sal hom vooruit gaan en 'n pad maak vir sy koms. Tot sover. Broers en susters, deur die geskiedenis heen was daar verskeie groot rampe wat Israel getref het. En hierdie rampe het telkens die gevolg gehad dat daar elke keer 'n moontlikheid was dat hulle as 'n nasie heeltemal uitgewis sou kon word. Een van hierdie groot rampe lees ons in 1 Konings 12. Daar lees ons dat koning Dawid en na hom koning Salomo het nog oor 'n verenigde koninkryk van Israel geregeer, maar na koning Salomo se dood skeer die koninkryk in twee en die noordelike groepering het bestaan uit 10 stamme uit die oorspronklike 12 en dan het die twee stamme in die suide wat oorgebly het vir hulle koninkryk gestig wat hulle Juda genoem het in die hoofstad in Jerusalem. En hier kan ons nogals dink aan die Afrikaanse spreekwoord dat een draag maak mag, maar twee draag breek mag. Want hierdie twee aparte afgeskeerde koninkryke van Israel en Juda kon op hulle eie eintlik nooit regtig hulle plek in die wêreld van daardie tyd heeltemal volstaan. Uiteindelik was 'n ander groot ramp wat hulle as 'n nasie getref het, dat die ryk van Assirië het begin om op die wêreldtoneel 'n groot rol te speel. En dan lees ons in 2 Konings 15 en 17 dat op 'n stadium ruk die weermag van Assirië teen die 10 stamme in die noorde op. Die 10 stamme, dit wat nou hierdie verswakte koninkryk van Israel was, en voer hulle weg in ballingskap. En as 'n eenheid, as 'n nasie, sou hulle nooit weer terugkeer nie. Daar is baie teorieë oor wat van die sogenaamde 10 verlore stamme van Israel geword het, maar as 'n eenheid, as 'n politieke eenheid, is hulle vir ewig van die kaart afgevee. En met die twee stamme wat oorgebly het in die suide en Juda het dit nie veel beter gegaan nie. Uiteindelik word hulle weer oorrompel deur die weermag van Babel, deur koning Nebukadneser. En ons lees in 2 Kronieke 36 dat die weermag van Babel het grond opgestapel teen Jerusalem se stadsmuur en geleidelike wal opgebou teen die muur tot waar hulle letterlik net bo oor geloop het oor die muur om die stad binne te val. Ons lees daar dat elke groot gebou is afgebrand. Ons lees dat selfs die tempel van die Here is nie gespaar nie en dat die mure van die stad is omgegooi. En dan volgens dit wat in die Bybel staan, hierdie ou paartjies wat oorleef het, is hulle as gevangenes weggevoer na Babel toe. En hierdie rampe het hulle nie getref vir geen rede nie. Ons lees dat herhaaldelik hoe die volk van die Here afgedwaal het. Ons lees in die profeet Sefanja dat die mense het aan die een kant voor die Here gebuig, maar en hulle het hom vereer as 'n koning, maar gelyktydig het hulle dan nou in die nag opgeklim op die dakke en dan het hulle die hemelliggame aanbid. Aan die een kant het hulle dan nou vir God vereer as 'n koning, maar dan was daar nou 'n ander God wat homself nou ook sekerlik 'n koning van die hemel noem. Twee gode wat bekend staan dat hulle dan nou 'n koning van die hemel is, die Here en iemand anders, en dan is dit nou asof hulle al twee aanbid, net vir ingeval. Dan was daar ook groot onreg in die samelewing van daardie tyd. Ons lees dat die profeet Amos sê, wat help dit as jy dan nou na die tempel toe gaan, en jy bring al die offers, en jy kom die rituele stiptelik na, volgens in die fynste detail, maar van daar vandaan af draai jy om, en jy gaan verkoop 'n arm man vir 'n paar sandale. Herhaaldelik het die Here hulle gewaarsku deur die profete, maar telkens het hulle nie geluister nie. En daar het toe ook 'n dag gekom
dat zelfs die Heere besluit het, dat genoeg is nou genoeg. En toe kom die ramp, wat die Heere beloof het, sou kom, as hulle nie terugkeer na hom toe nie. Hulle word toe weggevoer in ballingskap. Hulle word toe in klein groepies opgebreek en hulle word toe versprei oor die uithoeke van die bekende wêreld van daardie tyd. Meeste van daardie klein groepies en klein groepies van splintergroepies sou uiteindelik dan ook heeltemal verdwyn. Maar vir die groep wat wel behoue gebly het, daar waar 'n kerngroep behoue gebly het in Babel, daar in ballingskap, het hulle begin besef wat was die rede dat hulle weggevoer is. Hulle het besef dat hulle moes terugkeer na die Here, hulle moes eintlik teruggekeer het na die Here toe hulle nog geleentheid gehad het om dit te doen. En nou dat hulle in ballingskap was, wou hulle sekerlik weer terugkeer na die Here toe. Maar wat ook in hulle gemoed begin leef het, is die oortuiging dat dit onmoontlik is vir hulle om weer terug te keer na die Here toe. Hulle het oortuig geraak dat die Here het hulle nou hierdie keer finaal verwerp. En dit is waarom hulle byvoorbeeld in Psalm 137 sê dat aan die riviere van Babel het hulle hulle musiekinstrumente aan die bome opgehang. Hulle het opgehou sing, want hulle het gedink dat hulle kan nie die lied van die Here in 'n vreemde land sing nie, want hulle het sekerlik in hulle gemoed gedink die Here luister in elk geval. Maar dan in Psalm 85 lees ons dat na soveel jare het dit nou gelyk asof die Here nou vir so lank gelyk het asof hy nou nie meer omgee vir sy land nie. Nadat dit nou vir so lank gelyk het dat die Here het nou sy volk finaal weggegooi, na 'n lang tyd was die Here toe weer goed vir sy land en het die Here weer 'n keer sy volk vergewe. In die oorspronklike Hebreë staan daar dat die Here het in sy goedgunstigheid sy land weer aangeneem. Dat die Here het van sy kant af besluit dat hy hou nie meer dit wat hulle gedoen het of hulle sonde teen hulle nie, ten spyte daarvan dat hulle dit nie verdien nie. Met ander woorde, al is dit so dat hulle sekerlik binne hulle self nog steeds iets het, iets binne in hulle wat maak dat hulle al ewig afdwaal, iets binne in hulle het wat maak dat hulle nie die Here met hulle volle hart en met hulle hele siel aanbid nie. Ten spyte van alles het die Here besluit van sy kant af, sonder dat hulle dit verdien, om dit alles nie meer teen hulle te hou nie. Ten spyte daarvan dat daar steeds sekerlik dinge is wat hulle van die Here behoort af te sny, besluit die Here van sy kant af dat hy hulle weer sal toelaat om naby aan hom te kom. Dit herinner vir ons aan hoe die Here sekerlik gemaak het met die kom van die koms van die Here Jesus Christus na die wêreld. Ons lees dat dit was die volheid van die tyd toe die Here Jesus Christus verskyn het as mens. Die volheid van die tyd, dit was sekerlik toe die verlorenheid van die mens en die verwydering van die mens van God af op sy laagtepunt was. Dit was so duidelik dat geen mens in staat sou wees om van sy kant af iets te doen om vergewe te kan word vir ons sonde nie. Maar juist daarom doen God self dit wat geen mens in staat is om te doen nie. En hy stuur sy seun Jesus Christus om dit alles vir ons te dra aan die kruis. En in hierdie psalm word hierdie selfde gedagte in vers 3 uitgedruk, as daar staan dat die Here die skuld wat op sy volk gerus het opgelig, hy het weggeneem. En die Here doen dit, want sekerlik geen offer wat hulle van hulle kant af bring, geen skuldgevoel, hoe groot ook al, geen gebed, hoe mooi ook al, sou genoeg kon wees om te kon verdien dat die Here hulle moet vergewe of dat dit wat tussen hulle en die Here staan uit die weg geruim moes word nie. En hierdie hooplose verlorenheid binne in hulle self, dit het die Here raak gesien. En daarom het hy gedoen dit wat geen mens in staat was om te doen. En daarom sing hierdie psalm van 'n nuwe toekoms. Dis 'n psalm wat die Here prys omdat daartoe 'n dag gekom het dat die Here nie meer kwaad was vir sy volk nie. Dat hy nie meer kwaad was vir sy volk nie, al was hy vir 'n baie lang tyd wel kwaad vir hulle. En selfs al het die Here rede gehad om nog steeds vir hulle kwaad te wees. So die eerste gedeelte van hierdie psalm prys nou die Here en sê sekerlik dankie, want na 'n lang tyd dat dit daaraan nou vervallendheid was, het die Here tog nou ook weer 'n dag gegee dat die land weer herstel het.
Maar dan sien ons in hierdie psalm dat die psalm neem 'n wending. Nou sien ons in hierdie selfde psalm, hierdie lied wat nou so pas die Here geprys het omdat hy nou 'n nuwe toekoms gegee het, omdat hy nou uiteindelik sy volk weer aanvaar het, ten spyte daarvan dat hulle dit nie verdien nie. Nadat die Here nou so gedank was, omdat hy die herstel gegee het, lees ons in vers 5, eintlik 'n vreemde uitdrukking. In Afrikaans word dit nou seker beskou as 'n slegte direkte vertaling uit Engels, as jy sê dat jy moet breek met jou verlede, soos wat mense in Engels sou sê, you must break with your past, you must break with a bad habit. Maar in daardie vers in die oorspronklike Hebreeus, is dit precies wat die digter vir die Here vra om te doen. Hy vra letterlik in die Hebreeus dat die Here tog sal breek met sy woede teen hulle. Hy vra selfs of die Here werklik vir ewig sal kwaad bly. En dis 'n vreemde uitdrukking, want in die voorafgaande gedeelte was hier nou soos pas sprake dat die Here mos nou alreeds goedgesind was teenoor die land, dat die Here alreeds die ballinge laat terugkeer het huis toe. Wat maak dan dat die digter van Psalm 85 nodig het om nou weer 'n keer te vra, dat die Here tog nou weer 'n keer van sy kant af sal breek met sy woede teen hulle? Dalk is dit dat hy onthou hoe die Here in die verlede goed was vir sy land, en hoe die Here in die verlede sy land vergewe het, en nou vra hy dat die Here dit tog nou weer 'n keer sal doen. Dit alles beteken dat daar waarskynlik iets moes gebeur het. Iets moes gebeur het dat die digter voel dat dit is nodig dat die Here tog nou weer 'n keer sy land sal herstel. Want in spyte daarvan dat hulle teruggebring is huis toe, in spyte daarvan dat hulle weer teruggekom het na hulle eie land toe, na die ballingskap, is asof daar nou weer 'n tyd van verval gekom het. Wat is moontlik die rede? Wat is moontlik hierdie verval wat nou teruggekom het nadat die Here dan nou aanvanklik die land aangeneem het en weer vergewe het? Wat maak dat dit dan nou nodig is om te vra dat die Here tog nou weer sal maak dat hulle kan lewe? Dat daar weer nuwe lewe sal kom daar waar hulle nou opnuut weer net dood en doodsheid binne en rondom hulle self ervaar? Wat maak dat hulle die Here moet vra om tog weer 'n keer nuwe vreugde vir hulle te skenk? So asof die Here dit nie alreeds vir hulle gedoen het nie. So asof die Here nie alreeds vir hulle uitkoms gegee het nie. Die sleutel om dit te verstaan, lees ons in vers 1. Daar waar ons sien, wie is precies die mense wat hierdie psalm gesing het? Ons lees dat dit is 'n psalm wat deur die Koragiete gesing is. Nou van hierdie groep weet ons bitter min, maar dit is waarskynlik dat hulle sou moontlik by die deure van die tempel gestaan het, toe die tempel nou alreeds herbou was na die ballingskap. Of dalk was hulle 'n groep wat in die erediens betrokke was, iets soos 'n koor, 'n sanggroep of voorsangers. Dit is 'n groep, en dit is 'n groep waarvan ons hoofsaaklik lees nadat die mense teruggekeer het uit ballingskap. Met ander woorde, hierdie is gesing deur mense wat daar was nadat hulle teruggekom het uit ballingskap, en ook nou waarskynlik al 'n hele rukkie terug was nadat hulle weer by die huis is in hulle eie land. En dit gee eintlik 'n ander karakter aan hierdie psalm. Aan die begin van hierdie psalm klink dit so asof dit 'n loflied is om vir die Here dankie te sê, omdat hy nou so pas uitkoms vir sy land gegee het. Maar dan word dit duidelik dat dit is nie heeltemal wanneer hierdie psalm gesing is nie. Hierdie psalm is gesing nadat daar waarskynlik nou al 'n tyd verloop het, vandat hulle nou teruggekom het uit ballingskap en weer terug is in die land. Hierdie psalm is gesing nadat daar waarskynlik al 'n tyd verloop het, lang genoeg dat die tempel al herbou is, maar ook is dit 'n tyd wat lank genoeg verloop het dat hierdie Koragiete nou al teleurgesteld kon staan oor hoe dit nou uiteindelik is om weer terug te wees by die huis. Ons lees in soveel gedeeltes in die Ou Testament hoe die mense in ballingskap en selfs die profete gesmag het daarna dat die Here tog weer uitkom sal gee en dat hulle weer kan terugkeer Jerusalem toe. Ons lees in Psalm 126 dat toe dit nou begin duidelik word dat hulle gaan nou terugkeer uit ballingskap uit, dat dit was vir hulle soos 'n droom. Ons lees daar dat hulle het gelag en gesing. Hulle het seker alle rede gehad toe om te dink die Here het nou finaal die uitkoms gegee. Die profete het voorspel watter groot herstel daar, die profete het voorspel
wat er groot herstel daar in die land gaan wees, wanneer die Heere nou weer ingryp na die ballingskap. Ons lees in Jeremia 31, dat wanneer die Heere die land herstel, sal het nie meer nodig wees vir een mens, om vir sy naaste te sê, jy moet die Heere dien nie, want allemaal gaan die Heere dien. Ons lees in die laatste paar verse van die profeet Amos, dat wanneer die Heere ingryp om die land te herstel, kom daar een dag dat die land so vrugbaar sal wees, dat die een wat saai, die ene wat oes gaan voorbij steek, en dat die heuwel sal drup van druiwesap of soetwijn. Maar, dan lees ons dat, dit is toe nou nie wat hulle inwag, toe hulle weer in Jerusalem aanland nie. Ons lees in die boek Nehemia dat die plaaslike bevolking was vijandig gesind teenoor hulle. Ons lees dat om die stadsmure te herbou, nadat het omgegooi is toe die stad beleer is, dat dit was vol teespoed gewees. En ons lees dat toe die tempel nou wel uiteindelik herbou is, het die mense nou nie skielik meer toegewyd aan die Here geword nie. Inteendeel ons lees, bijvoorbeeld in die profeet Haggai, dat hy sê iets in die lyn van, wat help dit, dat julle woon in mooie huise, en julle woon selfs in verskillende huise in die winter, en verskillende huise in die somer, maar die Here se huis lê nog in puin. Dit herinner so aan wat ons lees in die brief van Jakobus in die Nieuwe Testament, waar hy vra, wat help dit as iemand met die mond sê dat hy glo, maar sy lewe bewys dit nie. Al die dinge sê vir ons dat hierdie hoop in die herstel van die land, dat daar die hoop het eintlik spoedig teleurgestel. En hierdie Koragiete staan nou hoendlik by die erediens of by die deure van die tempel wat nou al herstel is, vir 'n ruk. Hulle staan by die fisiese bewys dat die Here het nou ingegryp aan die tempel wat nou vernietig was, is nou weer herbou, maar dan is daar nie verandering in mense se harte, soos wat hulle verwag het nie. Dis asof die ingrype van die Here nie genoeg was om die mense se harte te verander. En hulle sien raak. Hulle sien raak dat dit wat gemaak het, dat die Here hulle in die eerste plek laat wegvoer het, dat dit alles is besig om nou weer te gebeur. En daarom hoor ons in vers 9 dat hulle bid, dat die Here sal gee dat hierdie volk tog nou net nie weer moet afdwaal. Dat die Here self tog die een sal wees wat iets moet doen. Want dit is tog so duidelik dat hulle dit alweer nie reg gekry het om getrou aan die Here te bly nie. En so sien ons dat Psalm 85 is sekerlik baie dinge. Daar is 'n vreugdelied omdat die Here nou uitkoms gegee het. Daar is 'n smeking dat die Here sal genadig wees en opnuut sal vergewe. Daar is 'n geloofsbelydenis dat dit die Here alleen is wat van sy kant af sonde vergewe ten spyte daarvan. En juist omdat ons as mense dit nie uit ons eie uit kan doen nie. Daar is die wens dat die volk tog net nie weer sal afdwaal nie. Dit is ook die gebed dat die Here self die een sal wees wat sy volk op die reguit pad hou, want dit is so duidelik dat dit eie krag kry hulle dit nie reg nie. Maar wat hierdie psalm ook is dat dit is 'n lied van mense wat hulle teleurstelling voor die Here uitstort. Dit waarvoor hulle aanvanklik gehoop het, het gebeur, maar dit is toe nie die volle uitkoms nie. En so kan hierdie psalm eintlik vir ons leer, hoe hanteer die Koragiete hulle teleurstelling, en wat kan dit vir ons beteken om ons eie teleurstellings te hanteer. Wat hulle doen om hulle teleurstelling te hanteer, lees ons in vers 3. Dis ongelukkig onmoontlik om dit nou in 'n vertaling te sien. In Hebreeus was daar 'n manier gewees dat dis moontlik om oor iets te praat wat nog in die toekoms gaan gebeur. Maar jy so seker het gaan gebeur, dat jy praat alreeds daarvan in die verlede tyd. So iets waarvoor jy hoop in die toekoms, dit het nog nie gebeur nie, maar jy so seker het gaan gebeur, dat jy praat nou al, asof dit alreeds gebeur het. En so sing hierdie Koragiete dan, dat daar was nou sekerlike tyd gewees, dat die Here weer sal goed wees vir die land, dat die Here goed was vir die land. En daarmee sê hulle dat hulle glo dat daar sal seker weer 'n dag kom, dat die Here op nie weer goed is vir die land, maar ons sien dit nie nou nie, of ons sien dit nie meer nie.
Maar is alsof hulle sê, ons glo so vast dat die Here sal weer goed wees vir sy land, dat ons sing nou al daaroor, asof dit al reeds gebeur het. En so kan ons leer oor hoe hierdie Koragiete hulle teleerstellings hanteer het, selfs hulle teleerstelling in hulle geloof. Aan die een kant moes hulle realisties wees en erken, ons het so gehoop dat hierdie die uitkomst is, maar het is toe nie. Aan die ander kant moes hulle bly vasthou daaraan, dit is nie omdat ons het rondom ons sien, dat ons aanvaar dat die Here is besig om in te gryp nie. Nee, dit is juist omdat ons dit nie rondom ons sien, dat ons besef die Here is besig om al reeds in te gryp, om dit te verander. Het is asof hulle sê dat dit is juist omdat ons dit nog nie sien nie, dat ons weet, die Here is op pad om dit te doen, en dat hy is al reeds besig om dit te doen. En wat hierdie dan nou vir jou en my persoonlijk kan beteken, is dat geloof is om die nieuwe oes raak te sien, wat achter die verskroeide aarde lê. Geloof is om die vreugde te sien, wat na die trane kom, nou al. Geloof is om nou al die herstel te sien, wat lê achter die dinge wat vir jou en my laat voel, ons is vastgeloop. Achter die politieke krisisse in die land, achter die slaggate wat ons rondom ons sien in ons paaie. Geloof is om die lig te sien wat daar is, juist wanneer daar beerdkrag is. Geloof is om die uitkomst en genesing van die Here te sien, juist wanneer daar 'n derde of 'n vierde vlaag van COVID-19 ons tref. Geloof is om die ingrype van die Here in mense se harte te sien, juist wanneer ons ervaar dat dit wat eintlik bizar is, het in ons tyd eintlik normaal geword. Want dit is hierdie geloof wat die onsienlike sien, wat vir jou en my die moed gee om te bly bid vir die goeie oes wat ons nog nie sien. En het gee vir jou en my die moed, dat in 'n wêreld waar het so lyk asof het nie 'n verskil maak, dit gee vir jou en my die moed om die goeie te bly doen en om nie moeg te word daarvoor nie. Ons lees in Hebreërs 11, dat om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. En mag dit die geloof wees wat die Here vir ons gee, juis in hierdie tyd. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons vra dat dit wat ons nou gehoor het uit die woord, Here, dat dit vir ons 'n troos sal wees. En Here, dat die Heilige Gees dit sal gebruik om vir ons nuwe rigting te gee en duidelikheid te gee, Here, oor hoe ons moet leef sodat ons ligdraers kan wees in die donker wêreld waarin ons leef. Ons vra dat alles, Here, in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus, want ons glo, Here, dat U is die God wat altyd U beloftes hou en U beloof ons in U woord dat U verlaat ons nooit nie. Amen. Ons sluit ons erediens af, ons sing lied 601 vers 1 en 3. Love of me, I see.
Broers en sisters, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. God die Vader sal jou altyd lief hê. God die Seun sal jou altyd genadig wees. En God die Heilige Gees sal jou altyd vertroos en in sy waarheid lei. Amen.